Met 6 Democracy votes. Ons stem saam. Dit maak 'n belaglike hoeveelheid elektrisiteit. Nog net daai kapitaalintensiteit wat benodig word om dit in te rig, gaan vir ons land in 'n resessie instoot, soos wat ek in my konstitusie toespraak gesê het. Maar dan gaan die vraag wat die hoeveelheid wat hulle gaan produseer, gaan heeltemal die vraag oorskry. Net, dit beteken dat die vraag gaan daal en ons hele ekonomie gaan probleme wees. Vir wat? Vir ses wit olifante wat ons nie meer nodig het. Eerstens, as ons nou kyk, die vraag is laag omdat daar nie krag, ons gaan nie slaap met ons kragvoorsiening, so moet die vraag dan gaan kyk. Dan moet ons gaan kyk op is dat die feit dat ons het 'n probleem, dis soms ons het ook beerdkrag. Dit is bewus hoeveel beerdkrag ons ekonomie per jaar per maand kos. Ja, nee, dis nie Maar wat ek wat wil vra het, dis nie ons kyk na die laaste punt. Stel ons hierdie klomp kragstasies. Wat doen jy as jy te veel van iets het? Jy voer dit uit. Ek kan vir jou waarheid sê dat ons buurlande ook probleme het met kragopwekking. Ons voel ons nou Dis so ons snel snel. Ekskuus. Hoe ons nou so beerdkrag eksklusief aan Suid-Afrika. Want die oplossing wat julle voorstel is 'n oplossing wat ons reeds het. Dit is hoekom ons beerdkrag. Nee, ek sal Laat ek af op die koste wat jy Maar net, hoe vinnig dink jy is kernkrag? Kernkrag is ongelooflik veilig. Juist hoekom kernkrag so duur is as gevolg van die inherente veiligheid. Nou, of net, ek wil net gou jou graag inlig. Dis ook 'n bron van hierdie storm. Dis 2006 was daar 'n geskeduleerde afstelperiode. Hulle het gaan kyk of alles nog reg is, routine dinge. Toe is daar een skroef wat agtergebly het. Los skroef wat daar gelê het. Ja, Koeberg. Die hele Koeberg is afgeskryf vir 6 maande oor een skroef wat daar is. Dis nie veilig nie. Sou jy vir my sê dat jou pa se bakkie nooit diens nodig het nie? Want al wat met Koeberg gebeur het, is 'n losskroef wat is 'n skroef wat losgekom het. Is net 'n bietjie hulle nodig, dit is nodig gewees om Koeberg net weer 'n diens te gee, om Koeberg weer reg te maak. Ek wil net vinnig aanvat op daai koste. Tydens die diens het die skroef daar agtergebly. Na die diens, so op die aansit, toe is Koeberg afgeskryf. En opreg van jou pa se dan 30 bakkie 500 miljoen rand kos vir een skroef. Dat julle maak 'n foute fout deur te sê dat daai skroef losgekom het tydens die herstelwerk. Nee, dis agterlos, dit staan in die bron. Wat gebeur het is, Koeberg sou oor 'n paar weke sy gewone onderhoudswerk gegaan het. Dit toe wat gebeur het is voor die tyd afgeskakel as gevolg van die losskroef. Maar ek wil net aanvat op daai kostevraag. Nou Dr. David Serfontein stel die gebalanseerde koste van elektrisiteit op. Nou volgens hierdie maatstaf sien ons dat steenkool die enigste elektriseiteitsbron is wat goedkoper as kernkrag is. Kernkrag is dus goedkoper as enige ander Ook net goedkoper bedryfskostes. Goedkoper bedryfskostes. Het jy 1 triljoen rand? Dit is wat laas jaar beraam is. Dit kan tot en met 1 triljoen rand kos om een kernkragsentrale op te rig. Kyk ons na soos mikrokernkrag, ons sien ons dit goedkoper is, dit gaan ons meer. Maar dit is nie waarvoor hulle beplan het laas jaar nie. Ons kyk na kernkrag. Niemand het gesê dat dit 'n groot sentrale moet wees. Niemand het enigiets daaroor Nee, hulle het dit gesê. Hulle het ons laas jaar gesê. Met hulle met die VSA, Suid-Korea en China vergader het wat moontlik vir ons kon kernkrag verskaf. 1 triljoen rand vir een van die groot, nie hierdie mikro's. Ons kyk ons moet dalk dit debatteer. Kernkrag is die beste oplossing vir ons land se kragvoorsiening. As jy gesê presies wat se kernkrag ons dalk vraag het. So kyk ons na mikrokrag, sien ons dis goedkoop en dit gee ons baie krag. En dan kyk ons hoe dat Ek sê dit die oplossing wat tans aangebied word. Dis die oplossing wat gegee word. Dis een van die groot, dis nie een van die mikro's. Maar ons lees om dieselfde debat. Wat So ek sal aanwees.